Loyalty Records. Bro, kom sit down with me. Culture talk, ons klets. Ons en rebel story in diep interviews vanaf die chest. Wil jy kom sit saam met me, huh? Jy kan kom sit saam met me. Bro, kom sit down with me. Culture talk, ons klets. Ons en rebel story in diep interviews vanaf die chest. Wil jy kom sit saam met me, huh? Jy kan kom sit saam met me. Yes, en is once again 'n nog 'n episode van Culture Talk, Sit Down with Mac. En as jy nie geweet het nie, maak seker jy doen dit nou. Like, comment en subscribe voor ons enige verder nog gaan met die hele episode. Vandag sit ons in die studio saam met Loyalty Records en dan sit ons saam met Roel hierso. Ons sit saam met die General, ons sit saam met Demon en julle ken albei nou al die man. Julle het mos maar all over gesien het. Ons sit saam met Clement hierso. So, guys, julle het nou gehoor, ek stel hulle self voor, maar ek wil julle moet individual hulle self ook voorstel. Ek gaan aan hy kant begin. My va, kone gaan ek begin. Die Jenny, kom ons sê vir my van as mense wat mos nou nie weet wie hy is, wat hy doen in die hele ding so. Kan ons net so 'n klein intro gee, move ons so. Okay. Klein intro. Hi guys. Ek is die generaal, founder van Breinklonk Musiek. Yes, right. Huidiglik is ek nou besig saam met W, powered by Loyalty Records. Ja, so ons is besig om 'n bietjie hype te bou, die movement te bou. Ons is nou besig om die vibe te vat na die next level toe. So stay tuned vir die planne en goed wat ons mee besig is. En dan sal het sien op die socials. So hier is meestal in behind the scenes. Ek is meestal behind the scenes. Wanneer gaan ons weer iets hoor van die genie af? Okay, huidiglik nou hou ek 'n bietjie vas nou. Alright, man. Want ek begon met artists. Brieke op. Ja, ek begon met artists ook kry die level wat hulle sal reeds op 'n level. Okay, soos ek nou gehoor het, die nou klomp name genoem nou, maar saam maak julle die collective as wat? Die naam. Soos jy nou gesê het, W. W is weer Wat artists. staan het? Ultimate Unity, Ultimate Records. Huh? Ja, hy is W1. Come on, man. Die ander naam wat ek mense het is Loyalty Records. Ons Chebo, Hy is ja, Chebo, maar- almal ken ons van Chebo. Loyalty Records, Mr. Loyalty, Mr. Records. Ja, die ander naam wat ek mense het is my eie brand. Is my eie record label, Breinklonk Musiek. Hy is 'n mogul in soveel woorde. Gaan ons langs na hom toe. Die goue stuk homself, Roel. Hoe gaan het met jou, my bro? Ek is alright, buddy, buddy, nee. As jy my bro, ek hou van jou music, want het gewerk nou recently aan die music video, maar As ek ja. gaan dit raakie. Ah, wel. Gaan jy dit raakie? Feel jou. Kom ons explain die mense, want as mense wat dink jy het net wakker geskrik en besluit jy gaan music maak. So, kom ons gee 'n klein intro sê so vir die mense daar buite wat kyk. Okay. Ek is Mr. Roel, die goue stuk. Ek is deel van die crew W, Ultimate Unity. Ons is nou weer mekaar met die generaal, hy is ons manager, hy is die boorman hier by die guys, man. Dan het ons Loyalty Records, hulle maak ons beats, alles is original guys, maar die eerste ding julle moet hy stuk verstaan, maar dis al die brands wat kom by die goede. So, as Loyalty Records, so, as een fusion wat ons nou maak. Yes, hy. Maar die het nie nou begin nie, man, ons kom nou al van, Clem, wanneer was hy? Hoe lang maak jy music nou? Jo, is, Okay. okay. Clem op dieselfde tyd begin, because ek weet, dis ook Nee, Clem het voor my begin, sien Ja, jy, nee. Clem was op die skool, toe, ja, met hom, As ja. musiek deur mekaar en hy time, was ons was brazig geweest, maar Oorspronklik van wat se area is hy in die noorde? ek is daar in Extension 32, Ah, was Extension die video 32. Ah, wat ons die video gesoek het, ja. Ah, wat ons die video gesoek het. Swart Skaap, Swart Skaap, gaan kyk, julle as jy nou is mos al uit dan. Swart Skaap is uit, ja, Swart Skaap is As jy uit. kom uit op YouTube, op jou YouTube channel. Op my YouTube, is Mr. Roel, die goue stuk, Mr. Roel, die goue stuk. Yes, hy so hier is iemand wat nou al, ons call sulke mense, OG's, né? En dis mense wat music gemaak het back then, As wat ja. music gemaak het, family, Ja. hulle self gebou het en Ja. soos hy, wat baie moet doen. Jou 10-year plan, sit dit uit. As ja. Los die 10 songs, jou 10-year plan uit. Once, dan gaan ons nou weer oor ombeweeg. Langs aan die man in die middel, soos julle gehoor het. Chebo! Loyalty Records, homself, Wobaas. homself, homself, Wobaas. Mastermind. Tsebo, Ja. sê vir die mense as jy my bro. Ek is Tsebo, die founder van Royalty Records, producer, ook nou en dan rapper in between chorus droppen en allerlei klomp etc. Oh yeah. Maar Oh, yeah. Maak original beats. Ja, doen maar beats ook, ja. Quality. Ja. Maar- Hy is basically alles met die mense. Hoor wat Tsebo, hy is basically alles. Hy is basically alles. Maar Tsebo het nou al so baie goed, ek ken hom. Hy is basically Julle kan dit sê so meester stuk as dit kom. As ja, waar zit de naam voor hem? Die, wat? Die Die Sangoma. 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 Hey, bro. As het komt bij die Tsebo. beats, ja. Tsebo, jy is een van hy ons wat Beats op beats Sangoma. maak. Hy produce. Die sê nou as hy is 'n chorusman en ek ken John Dreimer sê as daar enige een is wat op 'n chorus sal nagaan, Tsebo. Oh, Tsebo yeah. my bro. As baie mense wat kom en record daar by jou. Ja. As dit is letterlik call it 'n oop space, maar respect het ook. Respect het. As Kom maar ja. ons respect because ons kom nie net by jou huis en kom Finance. skryf music. As ja. Finance sort dit uit. As ja. Asseblief. Quality. Nou, Ons wat- kinders wat- en ons wat- huise moet betaal word, die wifi moet betaal word. Grond. Ons moet eer die buitekant, net soos julle almal wat As vir ja. julle music op Spotify is, moet die producers recognition gegee word. Ja. En betaal word. Ja. Most of all. Never mind the recognition, betaal. Ja, betaal. Dit is strijd. So, Tsebo het nou al, Tsebo het hier record vocalist ook evens, né? Ja. Ja, die man kruip, ek het al gehoor, die man kruip in stemme, kruip in lyne en dat wat. Tsebo is 'n meester, die man is die tovenaar in comedy. Shout out Loyalty Records. Langsin, Demon, Divina! Demon, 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 Demon. Kijk, hy. Sê vir die mense daar so, want ek dink niemand ken vir jou regtig nog so much. Sê vir waar jou journey begin, hoe lank is jy nou al in die music en jou vocals is smooth, ek het nou gehoor daar binnekant. Explain vir die mense, hoe laat is dit? Wel, ek kom al nou al lekker tyd in Yes, met musiek. Ek het basically groot geraak in musiek. Ek kom van 'n familie. My uncles, almal, hulle was lief om musiek te maak, hulle eie. Hulle was gitaar ouens. En hulle het ook gesing en hulle het my so geïnfluence met R&B en So hy is jou genre wat jy meestal in sal Reg, as is die jy rap, Hy sê Ek het ook lyrics skryf, rap lyrics skryf, maar jy sal sê meestal as ek is 'n vocalist. Ja, ek is ook Vocalist. Ja, ek vat my Hy is my my- step is smooth. Hy is my kos. Yes! Die vocals is my se kos. Ja. Sê hoe sê Bars? Huh? Hoe sê? Hy is 'n kos vir die siel, so 'n sielkos. Ja, sou dat is so fyn. Sou dat wees Ja, ook? sielkos en check hom uit op all platforms. Langser Clement. Luister, Jaga jou vir julle met die Jaga. Yo! As jy nie geweet het nie, dan weet jy nou. Sê vir die mense, Clement, my bro, sê vir hulle, enlighten them. Hi, hello alle viewers. Yes, Ek is nou Clement Clinton, rapper, songwriter van Bloemendal. Is in die born and raised. Ja. Ek is 'n rap member, een van die members van W, Ultimate Unity. Sien, ons is 'n crew wat ons het jare terug nou al begin. Nou, kyk jy, as ek praat van jare terug net, dan praat ek voor Early Beer, ek praat van voor Garwelle, ek praat van voor die Toonsele. En maar dit steeds productions gedoen. Ons het nooit ons goede gerecord basically nie, man. Okay, dit was aan die regtig gewees. Ja, sien jy. Maar was jy het so 'n gehad back then. So ons het maar geld gemaak daar so met gigs, Live shows, live shows en soos hy sien. Julle back then baie shows gewoon betaal. Ja, daar community centers, daar was hy. Ja, wat ons doen, ons doen bijeenkomste en dan word ons teruggebel van die skole af, né? En hulle het miskien 'n show aan, whatever show, modeling show, whatever, en choose ons net ons content vir die programma, as jy sien. En So is literally live production. Ja. Ons En hy het het- basically van hoërskool, laerskole tot in hoërskool. Ons het begin met Holy Woodlands. Daarna het ons beweeg na Oh, yeah. W Woodlands. Kyk, jy bek nou met W Woodlands, laat ek nou die storie met jou W Woodlands. Maar los, maar los. Was die Woodlands so en Mr. Rule was ons manager. Hy is nou die W Woodlands. En kyk hier nou, mense, ons is onder Loyalty Records nee. Vir die wat jy weet, kyk die man wat hier in die middel sit, ek raak aan hoe naar en kwaad, man. Sien, sit jou Die man doen baie werk. Kyk jy, as mense wat nie oplet nie, maar die man doen baie werk. Die man het Saan se latest music video, julle het hom gesien al, né? Wat is- Die man het die song geproduce. Sien jy, al Garro se songs wat hulle gehoor het, wat hy aan Junior geskiet het en soos hy, die man was die producer van hy tracks gewees. Sien, hy het hom gebring daar wat hy gewees het. Sien jy, man, nou hy was mos, so Junior sê, hy was iewers in 'n cave of whatever, sien jy. Die man het die harde werk ingesit om hy artist op te bring waar hy wil gewees het. Verstaan, so baie mense kyk dit mis, maar die man doen baie werk vir die artist. Sien jy, soos julle hoor, Loyalty se dinge is daar, se teken aan die begin. En julle weet, Chebo, Chebo. Maestro. En die man is 'n beatmaker, hy is 'n producer. Hy doen sometimes video ook, hy het video production op my video, as jy nou kyk, Ja, maar al die talent. Ja, Hoekom het ek dit gehoor? My lewe op YouTube, check hom uit. Die video? Clement Clinton, die video. Die man het werk gedoen daar so, hy was nie die sien julle so Shout out Mr. D. Shout out Mr. D. Shout out Mr. D. Hou sien sy visuals. Kyk, jy Mr. Gepraat van Mr. D. Hy is nog steeds by Loyalty, hy record nog steeds daar so. Ja. Big shout out trouwens, ja, as julle moet weet hoe groot hy man op die TikTok is, ouens. Sê maar, jy sal weet, julle is op 'n dagelijkse basis saam om tipe content wat te maak is original, man. Outjies is born entertainer. Born entertainer. Regardless van die music, maar as het kom by die acting bouwen, vir een mens of twee mense te speel, sometimes drie. En sy energy. En sy energy, bra. Hy het nou recently net 'n video, visuals gedrop, wat gaan uitkom? Ek dink dit sal uitkom. Gister, hy het gister die nommer gedrop by my. Aha. Dus skiet hierdie video sommer dadelik in die pad en edit hierdie video klaar. Respect Mr. D. Respect Mr. D. Ja, nee, hy is on. Hy is on. Hy is warm. Shout out to Mr. D. So, ouens, Collective W, julle staan nou uit. Ons het nou recently met een drie visuals het ons ingestap. En general het ons benader om te kom shoot op Gebore met Niks. As ja. Personally van my kant, dat was het die eerste keer wat ek iets gehoor het van julle twee af. Oh Ek ja. het nog altyd gehoor van die manne, maar was die eerste keer so ons het met 'n lekker open ear die hele way aangevat. At the end of the day vind ons, hey maar die ouens, hoekom was julle eintlik so lank weg gewees, man? Because die naam Gebore met Niks spreek so boekdele is. Jy ken, hy praat saam met baie mense as die hy storie As gekom het. ja. So ek gaan by jou vra, Mr. Ro en Demon, sinds julle is wat op die trip is. Is die naam Gebore met Niks van julle stories daar? Kyk, Vleg dit in een? Gebore met Niks, né? As basically as my story. Jou okay. As personal, man, laat ek dit so maar sê, Gebore met Niks is personal vir my. Gebore met Niks is ja. Toe ek hom skryf, toe dink ek aan van die begin af hoe my lewe gewees het, hoe dinge vir my gerun het van die begin af en tot en met nou wat ek daarom nou begin te wen. En nou met die begin te wen, hy vra my net of gevra het met hoekom was ons so lank stil? Jy weet, lewe gooi ons rond, man. En elke keer het klomp goede, nou en dan is hy af, nou en dan is hy op. Maar nou wat jy daarom sien, ook jy is daarom nou vir 'n moment op. So nou kan jy daarom nou weer inklim nou waar jy weet jy behoort. So hy dink, ek believe is die regte tyd, man. Hy is dit ding. Alles het gekom nou op die regte tyd. Hy is die keyword. Ek sal altyd sê, nee, ek is 'n firm believer. General het dit possible gemaak, né? Mense die As ja. Loyalty se manager. Sien wat gebeur het. Ek het gesê Jenny, okay. So, sorry ja, nou om jou, ek gaan jou nou inval met want hy was my next vraag, hè. Sinds ek nou hoor, jou naam pop so baie op in die conversation nou van hoe jy involved is, maar jou self as 'n rapper, nie was hy, is nog steeds 'n rapper. As ja. Hoe dit gekom dat jy eventually oplink weer met die ouens? Okay, ek weet jy jouself ons maar jy kom van skoolbank af, maak al music. So jy ken rappers, maar hy het dit saam met jou gemeng het. Hoe dit gekom dat julle weer oplink en hoe lank was dit na? Okay. Hoe dit gekom van my, né, op hy punt wat ek gesê het ek wil W terugbring. Weer revive. Sien, ek wil W wil ek. Ek wil nie ek het nog wel getry met in baie artists om ouens te nader, ouens maar nou nie die bo aanvat nie. Maar dan ek gaan stil sit en ek check myself, man. Ja, ek het baie moments weg. Met W. Nie net ek en Roel of ek en Philip. As ek nou moet, ek gaan nie ingaan in detail gaan natuurlijk, maar as ek moet ingaan en sê wat ons al deurgemaak het, my bro. En as mens wat ken getuig van as mens, as vroumens, as mans, as baie mense getuig. Tot vandag toe, 15, 20 jaar terug, wat ons deurgemaak het, wat ek deurgemaak het met W, die experience wat ek gehad het met W, wat ek experience het, en nou wat ek praat van wat ek experience het, ons het gegaan van Bloemendal af loop, toen in 9 toe sing en rap. Ik praat van geloof van Bloemendal af, Fountain toe sing en rap, en weer terug sing en rap. Net sing en rap, die hele tijd sing en rap, sing en rap. Nou, hy moet my klaar daarmee bewys, man. W is die product. Ja. Sien, tot die lokasie, tot die lokasie. Ons gaan nie hou praat nie. W is die product. En ek kon sien, hy het kon ek sien. Hy het ons, soos ek in my previous interview gesê het met jou, hy het ons die resources gehad wat nou is. Sien nie, so, wat jy nou vat is nou se resources met way back then se yes. Blend dit saam, jy het 'n goud produk nou. Jy het 'n golden product. En ek weet vir 'n feit, die kroon en die golden product, W. Nee, die man, hy was so as 'n revival in 'n combination van wat ons gehad het back then met die technology en die use van platforms wat ons het nou. Yes. Tans, die beats wat ons nou het, die way van skryf, die producing. Because die ouens is toorgenaar as dit kom met die beats wat my binne geslaan het met van W, die cherry op die koek van W. Is een aand by die Noordnaars Festival, paar jaar terug, 12, 13 jaar terug, as ek reg is, Glenn, by die Varsvleis. As die laaste een. Die manne is op die line-up vir Saterdag perform. Die mense word ingeroep om Vrydag aand op die headstage te perform. Die mense het niks beats, niks. Die mense gaan confident in die stage toe, op 'n ander beat, hulle 'n ander number. Ek praat van, hulle vat Mariah Carey, maar hulle sing Mariah Carey op Assa se beat. My word. Dit is wat hulle by die kyk aan. Maar dit is nie eintlik dit die wat Mariah Carey en Assa, dis maar net 'n voorbeeld. Dis 'n example. Dis 'n example. So as hulle met daai tyd dit kon gewys het, why not now? Prove it. Why not now? Prove it. Okay. So nou, since ons nou op die topic is van wat hy dit gewees het en wat nou hier is. Hoe is jou music is op al platforms? As ja. Vir iemand om van hy tyd af nou die necessary te sien. Ek moet nie net gaan drop op YouTube en klaar nie. Ek moet invest in myself. Die bietjie wat ek het, ken ek gaan invest en betaal vir 'n distrokie. Hoe important is dit vir jou nou as 'n artist vir jy, vir Demon, vir Clement, because Tsebo weet van die waar is weet van die game, van as dit kom by distribution, jou music op platforms sit. Hoe important is dit vir julle nou manne, om julle music, like, want, sorry om haar, julle het nog nie eens julle music videos is reg uit. Visuals is nog nie eens reg uit, but your music is already registered on a distribution platform. Kijk, wat vir my sê, ons praat nog. Oké, wat nou gebeur met, ne? Ek het die guys gesê en onze manager sê ook hier, ons allemaal saam, ons het begin te besluit, die ding moet ernstig gevat word. Daar is nie 'n ander way nie, man. Kyk, ons elkeen individual het goede wat ons moet doen, of het goede wat ons kan doen, of het goede wat ons wil doen. Sien jy? Maar die is een van die goede wat moet gedoen word. Hoekom is dat iets wat ons wel reg kan doen, man? En het is op soos het nou weer, as jy jou target gereach het, want het kost jou net een som, om hy geld in te kry van 'n wide distribution. So, die met, ek gaan vir jou vra, vir artists wat nou upcomings is, wat nou begin om music maak, die kamer het, wat gaan na 'n producer toe, soos sê, bo net music gaan maak, net los en vas. Hoe important is it vir jou, since you are going through this phase now of uploading music on distribution platforms, hoe important is het vir hulle as 'n kind om te invest en sê, kyk, ek gaan maar vir my ma vra, moenie Desember vir my tekkies koop nie. Gee vir my geld dat ek vir DistroKid betaal. Hoe important is het vir hulle nou as hulle dit klaar nou important sien? Wel, as jy hy passion, hy burning desire het vir music, ja, sal jy enig iets doen om jouself en jouself te invest, om dinge gedoen te kry, om self te expose. Ja. Jy sal jou mag ook afstaan. Jy sal sonder ete gaan. Sê maar. Was 'n feeling dat ek nou hier gekom het. Van my gaan koop miskien en het was daar kom laaste. Ja, nee. Okay. Aan jou kant nee. Mac, die General en Demon kan nou nie praat van die Max story nie. Okay, maar Die man is praat weer nou maar. Ek ken Clement, my baas. Yes, Ons het nou al, jy het my al gehelp en ek gaan dit nou mense nie so. Nee, ons het dit al video's al gemaak van die goede wat Clement speel 'n groot rol in die begin van toe ons in die plek in kom as waar ons nou sit. Shout out to Deja Vu, Dance Space vir die sponsor en die space vir ons om alles te kan doen wat moontlik is, because by die deur het daar al so baie artists ingestep soos nooit tevore. Maar Clement het 'n rol gespeel om vir my 'n mic te koop, maar laat ek in quality sound, because ek was gedis gewees. Mense het gesê, jou sound is nie na op jou live sê ek nie, ek hoor jy sit 'n bietjie sagter en gryns en nee, daai Clement skop in, die man vra my, kom ons gaan ook kies, kom ons gaan eens iets gaan kyk. Ek sien die man, die man sê, "Joh, daar man, die ding gaan werk my van." Clement vra weer meer. Hy bless my met die mic. Why? Hier en dit, bro. Why? Toe sê ek van hy dag af my bro, so hard soos die, die man deserve al hom blomme en ek het dit aan hom gesê. So Clement, dankie man. Why? Dankie. Ek gaan dit hier kom sê op my platform, ek gaan kom sê dankie dis en so het almal 'n bydrae en soos julle sê, elkeen het julle eie expertise. Sê bro, jou expertise is om seker te maak die music is perfect hier buitekant. Toe ons nou gesukkel het, hier so te sê, ja, want nou as nou nie dit nie, as nou nie, is alright sê bro, ons hier, ons gaan nie krit op dit nie. Ons kry final products. Hoe ernstig is dit om die beste uit te kry uit artists uit wat lang music nou teruggemaak het? Hoe important is dit vir jou om die beste uit te kry? Hoe important. Ja, oh, nou, jy maak ons nou nie net music en sê en record net en sê die focus, maar jy soek maar so jou naam dra ons, gaan ons nou saam uittrek. En nou jou tag word ingesit. So obviously mense weet, dat is Tsebo se dinge. Dus hy ding sleg is of die artist het nie gedeliver nie, dan gaan dit mos na jou gekyk word. So hoe important is dit om all out te gaan vir jou artist wat kom om te kom record by jou? Op die oomblik is dit soos by hulle, ek, Ja, ons vra van hulle. Hulle ken hulle storie, as ook nie nodig om my present te sit op dit. Hulle weet wat soek. That's nice, bro. Minder moeite sê, minder moeite So so. ek fokus net op die production na, die final project. 'n Artist moet ready is as in die studio kom, nie kom sit en skryf nog geen tyd maar. Jy klim in. Ja, Hoe klaar. vinnig skryf julle songs, ouens? Oké, wel laat ek gou een ding mention. Een sê ek moes werk gister. Nou die man wil hê ons moet 'n song record. Ek moet my verse drop gisteraand. Sien die man. En kyk hier, ek moet sê die song wat op pad is. Ons werk kort tyd. Tyd. Wat is song se naam? Deel van die game. Wie anders Drill, deel van die game, drill. Roland drill en Is dit nou beat also? Is original beat also by who? My boy, Oh, Royalty Records. Yes. En kyk, jy moet dan met daar kan hy beat homself ook as crank moments ook. Ja. Hy sê dans Ga jy hom losmaak 'n bietjie? Hy moet losgemaak word. At least julle snipper gee ouens soos ons. Hy nog losgemaak word. Maak hom los. Maar van 'n live performance. As hulle net is dit 'n live performance. Ja, ouens. Ook deel van die game. Doen nie ding. Ons kan hom gooi. Deel van die game. Daar is hulle reg. Deel van die game. Nou is hulle gaan meer Hoor, lekker ready. enetjie gee. W's. Die saak is reg. En die ander ding is, Glenn het nie klaar gepraat nie. Okay. Ja, ek klaar. Okay, maar Dit van dit ons is nog op die Convo van het. Ons is besig met twee projects. Aha. Nou ek wou nie haar gewees het, sien nie. Haar Mr. Rhodes se plek sien nie. Ons het besluit om die studio op te stel vir ander reasons, né? Het ons die studio nou opgeskuif aan Mr. Rhodes se plek. Yes, I. Sien? Toe kon ek nou nie haar wees nie. Sien nie? Man was op die werk mos. Ja, besig met die werk. Jy sien nie? Nou sê die manne vir my, okay, right, ons gaan nou die track wat ons nou die vorige dag gerecord het, ons nou weer oordoen. Oordoen, ja. Yeah, my bro. Hou nou met twee verses erop by dag. Sien jy man? Ek kom maar so maar ek werk nog. Sien jy, moet nou Julle almal is in die studio. Ek klaar moet gerecord. uit As ek al. Nee, ons is Hier het klaar. Almal hy klaar. Ja, ek moet toe net dit doen. Hou nou gou input vir 'n recording session. Nou, ek sê die manne, kyk hier, ons gaan 'n ander, ons moet deel van die game weer klaar maak, sien jy man? Ja. Jy moet 'n verse drop. Ek moet dan net daar 'n ander verse maak. Sien jy man. Maar ek kan net dit one maak, sit en skryf hier so. Ja. Deel van die, hy moet nie vergeet om te sê nie, moet hom net deel van die game moet perform word môre. Maar perform julle môre en So Ons gaan is freestyle. daar is 'n ou swembad, né? Ook so met een soort. En so nee, ja. Oh, daar is mense so kan As een stelling Ja. Performance So, morgen. Ek gaan nou aan weer. Steek uit. Dis hoekom ons Die se lip gaan daar. Die biltong gaan daar. Ja, die man kan nie. Ja, die man kan nie. Maar anyway, ons het nou gehoor, nou is ons besig in die studio gewees. Nou het hulle alles in geklem en was op pryse gesit. Jo. Maar Hy het jy lekker onder Jy is gedoen. En wel As jy kom in 'n prys, ek like as maar meer deadline gee. Ja, Die maar net gesê, die maar gesê, ek gaan gee my 2 ure en joh, deadline is soos 'n donderwolk oor my As kop. ja. So as hy sê hy donderwolk en so gou as moontlik wegkry, en ek moet nat reën want ek haat die reën. Dan is dit okay vir my. So nou ons gaan dit losmaak. Wat is die naam se naam? Deel van die Deel van die game. game. Drill. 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 Produce, beat, all done by Tsebo. As ja, man. Maak hem los, pa, maak hem los. Dit lyk nie saam te doen. Yes, Hy is lekker hier. first ever Lekker hier. new release. Nog nie uiteindelik, ja, werk nog op hom. Ja, het werk nog op hom. Ja, ons dag los is dit. is nog nie uit. Werk nog met tennis vandag los. Maar ja, nou is het, hy is op hulle self. Ons is release opnieuw. Let's go. As het in is, dan is het Christmas. Maar as het uit is, dit kan ons hy is spyt wees van babas kom uit en nou is verdwyn. Kyk nou wie sit met die pyn, dis die lyn, maar is deel van die game. As het in is, dan is het Christmas. Maar as het uit is, dit kan ons hy is spyt wees van babas kom uit en nou is verdwyn. Kyk nou wie sit met die pyn, dis die lyn, maar is deel van die game. Die oomblik het aangebreek en ek gaan laat julle weet wat gaan aan, wat so'n plan en is die donker regte man van dinge kan nie so aangaan. Nou die ding nie eens is span, boonop nie eens 'n plan, hy klim in haar kop, maak haar op, maak haar nie, maak die ding nog laag, sy wil ombraas, ja die nare los van my en jaag die skaar op 15, was sy en die mag op 16, het sy verwag, hy ding nie eens aan Kimbies, maar hy ding nie eens aan dokter Gial, hy sip kan kom, hy het weggeloop. As het in is, dan is het Christmas. Maar as het uit is, dit kan ons hy is spyt wees van babas kom uit en nou is verdwyn. Kyk nou wie sit met die pyn, dis die lyn, maar is deel van die game. As het in is, dan is het Christmas. Maar as het uit is, dit kan ons hy is spyt wees van babas kom uit en nou is verdwyn. Kyk nou wie sit met die pyn, dis die lyn, maar is deel van die game. She was so young, young and innocent. You took away her innocence. You should have used your common sense. And the mind is dwelling in suspense. You tried to romance and grew on her like cancer. You messed up a young girl's future. Man, you just used and abused her. How can you do this to a girl so beautiful and sweet? As het in is, dan is het Christmas. Maar as het uit is, dit kan ons hy is spyt wees van babas kom uit en nou is verdwyn. Kyk nou wie sit met die pyn, dis die lyn, maar is deel van die game. As het in is, dan is het Christmas. Maar as het uit is, dit kan ons hy is spyt wees van babas kom uit en nou is verdwyn. Kyk nou wie sit met die pyn, dis die lyn, maar is deel van die game. Ek het 'n meisie geken, haar ouwe het ek gegreen. Hy kende die koppel laat spin. Ek het met ek was ook 'n fan. Sy was so vol liefde gewees, toe raak sy verlief op hom. Jy was dan so slim gewees, hoe maak so braai jou dom? Nee man, sy kon dit nie sien nie. Liefde maak somtyds blind. Hy het klaar gemaak en verdwyn. Toe verskyn die kind. Sy is lief vir die kind, maar nou haat sy die pa. Sy is diep seer gemaak, nou try en hide sy die skaars. Hy was haar Mr. Right, but he did the wrong. Sy is nou 'n enkel ouer, Hierdie gemors van 'n jong, hy gee nie eens om vir sy kind nie. Eintlik gee die man niks. Gepraat van gevoelens, sy laaitie haat hom soos gif. Sy ma se planne vir die toekoms is nou deel van die verlede. As dinge haar deesdae ontstel, stel die drugs haar tevrede. Die rede vir haar happiness is nou die kos vir haar pyn. Die ouens speel hier buite nie, guess it's deel van die game. As dit in is, dan is dit Christmas. Maar as dit uit is, de kinders sal jy spyt wees van babas kom uit en nou is verdwyn. Kyk nou wie sit met die pyn, dis nie lyn, maar is deel van die game. As dit in is, dan is dit Christmas. Maar as dit uit is, de kinders sal jy spyt wees van babas kom uit en nou is verdwyn. Kyk nou wie sit met die pyn, dis nie lyn, maar is deel van die game. Oh, deel van die game. Sê maar die beat gemaak. Die records. Soos ek het aflei. Gaan het oor, As jy life, gaan het life, het letterlik lewe, life, die spytnis wat agterna gaan. As jy, Ja, Los hy en kyk jy net vir die wat jy weet jy net die trek was voor Poppy. Sien jy man, ek sê altyd hy ding stres, die trek was voor Poppy van Jacques. Sien jy man? Yes man. Ja, dis 'n nee. remake van deel van die Van deel van die game. Ons het hom jare terug so performance live gedoen. Sien jy man? Yes man. Ja, nee, hy was 'n lekker net sy deel van die game. Vars. Reën moest nog bijna geen drop. Hopelijk by maandag. By maandag. Hopelijk by maandag. Maandag. Op maandag is vakantiedag, ons gaan iets vir die vakantiedag doen. Huh? Luister, man. Ja. Maandag is Freedom Day, so let's give them something free for the day. Huh? Jy sien die man is rapper, hy is ook 'n rapper. Hy praat sommer so 'n rapper. Hy praat sommer so 'n rapper. So, ouens, wat is daar by julle kind vir die kids kind sê daar buitekant? En obviously, julle is allemaal groot manne, maar so. Julle kom ook al deur 'n paar goeie, soos julle sê, life het its ups en downs. Maar hoe jy gekom deur hy downs, of hy, sorry, deur die ups wat gekom het in jou pad. Hy sê jy wat swaar gewees het. Jy sal moet sterk is, jy sal moet vashou aan jou droom. Yes. Jy sal moet glo in jouself en jy sal moet regtig glo in die Here. En trust in hom. Hy is Hy is wat my dogters altyd sê, hoor. Né? Don't forget to pray. Wat ek wil sê is, winners don't use drugs. Hey, bra. You want to win, stay away from that. So, baie keer sometimes jou decisions wat jy nou maak, wat gaan bepaal hoe jy gaan opeindig. Dis Ja. Sê hoe enigiets van jou kant af? Ah, basically dieselfde, ja, is net like, nie bang is om sacrifices te maak in jou lewe nie, as dit kom jou drome nie, en As ja. hou vas in jou droom. Ah, hy lyk maar swaar by die begin, maar op die einde is hy promising. Promising. Clement? Die ding is, die, sien jy, as 'n bou wat ek altyd sê, as my gunsteling vers en my gunsteling saam, sien jy saam 66, as een van my tracks, dan noem ek eintlik hy. Hy basically, hy gee jou, ek gaan maar net nou 'n kort description gee van die saam, nee. He has led us through fire and flood. He has sent us, yeah? He sent us through fire and flood. He let our enemies trample over us. And at the end, he guided us to greatness. Sien jy man, hy vertel ook van die struggles man. Sien jy man, maar nog steeds. En Sê, wat kry jy? Hoe kan ek sê, baie mense sê patience is a virtue, sien jy man, so, hy geduld nee, en hy moeite wat hy insit nee, hy kry dit uit op die einde van die dag. Sien jy man, weet dit hoe hard is, onthou die Vader gee sy swaarste opdragte vir sy sterkste soldate. Sien jy king, as baie mense wat nou en sê, nee man, ek het nie geld te weet. My broer, jy kan 'n emmer vat 'n waslap, waar die car was. Hou hy drugsgeld by so gekoop, het, sien jy man, 'n 60 rand, dan koop jy ons 'n tweedehandse skeer, daar heb jy grasskeer, in die ou dae het ons gras geskeer met gesny met 'n skeer, Nee. 60 rand, ja, hy het alweer gras besigheid. Verstaan jy man? As 'n waarom is aan jou kant af, manager? Jy gaan kort en kragtig as man. Ja. Jy sien my motivation om my altyd maar net gou gehoor, dis al se woorde my broer. Okay. Sou dit Ali B, al se woorde was, winners don't quit and quitters never win. En sê hy my broer, it's why I won't retire until Jesus called me in. Jo. What do I say? Hy sal nooit opgee nie, my Until Jesus called you. Ja, broer. Hy sê woorde wat hy man, hy was altyd my motivation ouens. As 'n man vir hom te sê gaan down, nee, luister, hy luister na hy woorde van hom. So wat moet hy ding gaan search, of hy dink, okay, nou moet hy stuk toe gaan. Dan luister hy stuk, hy is my motivation. Nee, big ups die movement. Hy is my motivation. Ek big ups die movement waar julle doen. Ek respect hoe hard julle gaan vir die boek, hoe eager julle is, hoe strikt julle is op julle eie self, met tyd en om te drop en om consistent te wees. Soos ek julle sê, dit is nie net een mens wat dit kan doen. As julle saam is, en dan gaan hy mos nog makliker is, man. Dus ek sê elkeen het sy eie rol wat hy speel. Maar van my kant, ek kan net sê dankie dat julle ingekom het, die tyd uitgekom het om te kom te wees. Clement, Demon, Chebo, Roel, die gee van die kamp, dankie ouens man. Met gaan individual doen. Voor ik klaar, ek wil net my team motivate man. Hy motivate. Net my team wil ek motivate. Gee. Ouens, ons gaan nie alles vat nie, maar ons kan nie alles vat nie, ons moet vir die ook los. Wat ook wil hê ouens. So nie alles vat nie. So jy praat nou van hip hop awards nou. Ek praat van alles man, ek praat van die awards, ek praat van alles, die hele movement. Sien julle, ons kan hier die bord vol maak en uitgeëet is. Onthou die Bybel sê, ons mag nie uitgeëet is nie, my broer. Sien, so ons gaan vat die wat aan ons behoort. Sien nie, maar ons gaan ook los. Stukke van die ander aard is er buite is man. Ek weet ek het 'n wenproduk nie, my broer. Hy weet ek. Kyk, as ek nou die lot, as ek nou die lotto wen, as ek die lotto nou moet wen, dan plaas ek alle geld op W, my broer. Ek weet dit, my broer. Because ek het gesien, wat mense nie gesien het, het ek gesien. Papa was 'n bietjie dronk hy aan, maar ek het gesien, my broer. Sien, die krag in W, in W is 'n trio, hy sê duo nie, hy sê soul nie, hy sê trio. W is 'n mengsel van saam, sout, peper en sy, hulle saam. My pot na, man. Ja, my pot in die koud, hy is W. Respect ouens man, en soos ek sê, wat julle hier vanaand af moet doen, gaan net aan met die werk waar julle aan gaan. Sy die goeie boodskap uit julle moeilik soos julle nou gewys het. Gebore met niks, wag vir, het gaan uitkom. Chappies, as al uitkom, swart skaap is uit. Hoor jy so? Versmoorde liefde, want het is de laatste een of de laatste een nog maar. Hy is nog nie uit, hy kom op. Maar kyk, hy is iets om voor die TV stil te sit vyde. Oké, waar kry jy die music voor ons afsluit? Oké, eigenlijk nou die music hy kry op Mr. Roel. Oké, baie van die music. Hy op al die platforms. Hy word op al die platforms gaan ek gedruk op Spotify. Maar ek meen like jou channel, die channel waarvan ek gaan. By Jacob en my Breinklom musiek gaan _ZA. Oké. Dan kry jy van Mr. Roel. Die goue stuk. Mr. Roel _ die goue stuk. Dan kry jy nou Chebo Loyalty Records. Fini met 'n page, hy kan 'n page gee en Clement kan 'n page gee. Clement Clinton. So is Clement Clinton op YouTube. Maar as jy 'n collective music maak, en dan waar word dit gedrop? Kyk, ons het nog nie W het nog nie, om eie page so, hy is nie wat binnekort, nou gaan ons weer. Wat ons beoog om te doen, kyk, ons nou onder W, self op, sien jy, drop en onder die loyalty been, sien jy man, drop, sien jy, so die mense kan al twee platforms uitkyk, all the platforms. Oh ja, moet nie vergeet die Mac, moet nie vergeet, maar ook die video gaan in tyd drop, maar môre is 'n performance. Jy vergeet die steek uit. Ja. Ek motiveer jou vir die tyd en drop. Maar ja. Going live tomorrow. Hey, bro, was om 'n nuwe naam maak steek uit, né? Oh ja, ons het nog 'n performance in 28 môre by Shaggy 101. Ja. Extension 28, né? Gaan net gaan die ouens Boeta 041 movement en Shaggy 101 se movement. Extension 28, né? Dat is mooi. Boeta 041. Hy is aan die aard, hy baie koken. Samen. Oké, Mr. Roelen is een samen een nickname voor hom samen. Ja, hem samen. Hij is een zanger en ik Ja, hy Jan Lloyd stem as hy sing. Ja, so is dit. Oh, nee, het is stem. Ja, dat moet artist. So shout out Shaggy 101, shout out Boeta 041. Ons doen julle ding, moenie vergeet julle ding. Kero G, Jadwin Yard, Ras Ruben, Yes Man, Loyalty Records. Tot later ouens. Ja, self een keer ouens. Soos ek sê, dankie ouens man vir die opstep. As jy die hele tyd het gekom by die so en mag julle net nog in meer hoogtes gaan. Van die vanaand. Ek soek julle weer terug eintlik as julle nuwe goed het. Die deur is oop. Anytime. Julle kan inkom en net kom sê wat julle drop en dan julle weer drop. Maar die saak is reg. So, dit was nog 'n episode van Culture Talk. Sit down with me. Ons het gesit met W in die studio en wat individual. Subscribe, like and share. Like and share. Mr. Roel. Tshepo hier, Loyalty Records, Demon aan die kant, Clement aan die kant. Maak seker om te like, comment en subscribe op die ding. En druk net die notification bell aan, wie mos nou obviously wanneer ek next episode drop. For now, thank you so much. So guys, Love.